Solidariteit tot ons redding. Ek hoop hy kry reg wat die lamsakkige, verdeelde, tandelose ANC nooit sal regkry nie. Dankie leser Antoni K vir jou lesersbrief aan Netwerk 24 op 1 Oktober. En mag ek maar byvoeg, dis 'n baie raak beskrywing van jou daai. Dit voel of almal die afgelope weke in die FSA was, en dit sluit minister van Handel, Nywerheid en Mededinging Park Staal in. Hy sê 'n beter handelsooreenkoms lê om die draai en ons gaan binnekort daarvan hoor. Hou jou asem daarvoor op eie risiko, sê ek. Solidariteit was ook daar in Washington, maar dit weet julle reeds, want ons regering het sulke lang trane daaroor gehuil van dag 1 af. Dis verdelend en dis onpatrioties, dis hoogverraad. Maar eintlik is dit maar net nie vir hulle baie lekker nie. Nie dat solidariteit vir die pret en plesier daarin is nie. Nog 'n lesersbrief onderstreep die noodsaaklikheid van die besoek. Ek lees: Ek hoop dat president Donald Trump ons produsente sal onderskei van die ANC-regering se kommunistiese standpunte. Die werk wat solidariteit vir ons land doen, is van onskatbare waarde. Dankie. Nee, dankie vir jou, leser ek 01, want dis waar, straftariewe soos die FSA se 30% sal heel moontlik die swaarste druk plaas op bedrywe en werkers wie se hande skoon is, terwyl ons regering se vuilspel ongestraf kan bly. Hierdie is onsekere, maar baie belangrike tye vir ons land. Van die gebeure laat soms die hoop opflikker. Ek speel nou al so 'n bietjie met die gedagte van Julius Malema in 'n oranje pleks van 'n rooi oorpak. Maar weer eens sal ek waak teen asem te lank ophou. Natuurlik is daar ook veel meer as 'n paar geweerskote waarvoor hierdie ekonomiese vegter sy vryheid behoort te verloor. Hopelik sal hierdie skuldigbevinding die begin van die einde van die rooi skurk se politieke verhaal wees. Ten minste wys hierdie skuldigbevinding hoe openbare en burgerlike druk tog vrugte afwerp, al het nie almal altyd die uithou vermoë van 'n Afriforum nie. Welgedaan ouens. Ons kan egter nie net by Malema vashak nie, want skurke is volop daar waar die staat betrokke is, soos ons sien in die getuienis voor die Madlanga-kommissie oor misdadige en politieke invloede in ons polisie en strafregstelsel. En wat 'n morsige storie. Om nie eers te praat oor die Tembisa Hospitaal skandaal nie. 2 miljard rand skoonveld vir 'n lekker tyd met Lamborghinis, Bentleys en bote. En dit terwyl pasiënte op hospitaalvloere krepeer. Dis jammer daai duur Bentleys kom nie ook met 'n morele kompas uit nie, nê. Nou ja, ek dink kom ons los maar eers die planne vir 'n nasionale gesondheidsversekeringsskema of hoe. Ongelukkig dink die kaders nie so nie. So daarom gaan Solidariteit se saak teen Ramaphosa se ondertekening van die NGV-wet ook so belangrik wees. Vir alle Suid-Afrikaners natuurlik, maar dis nog nie almal wat die memo gekry het nie. Daar sê ons dankie vir julle, ons lede wat hierdie soort sake steun. Om dit te doen is in werklikheid 'n belegging in 'n beter toekoms. Want selfs al is die ANC ook hoe lamsakkig, soos daardie leser sê, verg dit gesamentlike druk en energie om die magsmisbruik te kan beveg. Daardie saamstaan is nou moontlik belangriker as ooit. En so ook elke nuwe aansluiting waarmee solidariteit sterker word om 'n buffer te kan wees teen die hindernisse wat so moedswillig op almal van ons se pad gegooi word. Kyk, Suid-Afrika is beslis nie altyd 'n maklike plek nie. Maar dis ook ons plek. En ons gaan verseker nie vir die ANC wag om dit te maak werk nie.